Goeiemôre, wat 'n heerlike voorreg om vanoggend saam met jou weer te kuier. Terwyl ons vanoggend ons reis deur die psalms moet afsluit met die laaste twee psalms in ons reistog. Nou, dis kosbaar omdat vandag 'n heerlike, pragtige, sonnige dag is na die somber paar dae wat ons gehad het met die reën en die vloede oral deur ons land en die donker wolke. En ons vasgekeer was in die huis, is dit nou vanoggend amper bokspringdag, nê, as die diere weer buite in die veld is en hulle bokspring oor die son wat uitgekom het. En vir baie van ons, vir jou, vir my, voel dit ook asof die son weer in ons harte opgekom het. Nou, dis met daardie lied van gejubel wat ons die voorreg het om vandag hierdie reis af te sluit wat ons onderneem het dwars deur die boek van Psalms. En hierdie reis sluit af met 'n gejubel en 'n gejuig, want die laaste twee psalms is 'n proklamasie van God se goedheid, maar meer as dit, is dit ook die uitnodiging aan jou en my om 'n lied te sing, 'n nuwe lied te sing tot eer van die Here. Psalm 150 sê haleluja, loof God in sy heiligdom. Loof hom in sy sterk uitspansel. Loof hom oor sy magtige dade. Loof hom na die volheid van sy grootheid. O, dis kosbaar. Loof hom met die basuin geklank. Loof hom met die harp, loof hom met die siter. Loof hom met die tamboerijn en koordans. Loof hom met snarespel en fluit. Loof hom met helder simbale. Helder simbale. Loof hom met klinkende simbale. En dan die laaste vers 6 wat sê: laat alles wat asem het die Here loof. Halleluja. Ons word uitgenooi vanoggend om saam met die band met allerlei instrumente 'n loflied te kom sing. En nie net enige lied nie, maar in Psalm 149 gaan lees jy asseblief staan daar dat ons 'n nuwe lied sal sing. En wanneer ons op reis is, soos met hierdie psalms, en onsself blootgestel het aan die woorde van die Here om ons lewens te kom aanraak en hopelik ook te kom om ons lewens aan te pas en te verander, is dit te verwagte dat ons as veranderde en aangepaste mense aan die einde van so 'n reis sou kom en dat ons nie doodgewoon maar net sou stagnant bly op die plek waar ons sou gewees het nie, maar dat ons sou verander het. Is dit moontlik dat Psalm 40 se storie ook in jou en my lewe realiteit geword het, nadat die Here miskien jou hulpgeroep gehoor het en myne, en deur die verloop van ons reis dat hy eers ons ook gekry het op ons knieë in verontmoediging deur ons belydenis oomblikke, wanneer ons gesê het, die Here, ek besef dat ek U nodig het, en dat hy dan met ons bemoeienis gemaak het. Dat het ook vir jou en vir my deel is van ons story, dat ons kan vertel hoe die Here ons na ons toe uitgereik het, en ons vanuit ons modderige sluik, ons voete uit die gemors uitgetrek het, en ons op hoër grond gestel het. Hoe die Here as te ware deur die leiding en die werking van sy Heilige Gees 'n nuwe lied in ons harte en in ons monde kom plaas het en veroorsaak het dat iets nuuts in ons lewe gebeur het. En dis die oproep van Psalm 149, is dat ons 'n nuwe lied sal sing. Ek het soveel getuienisse deur die loop van ons reis deur die psalms ontvang van mense wat getuig oor wat die Here vir hulle kom doen het in hulle persoonlike lewens en in hulle verhouding met die Here. En dis so kosbaar om hierdie getuienisse te hoor. Maar ek wil jou vandag opnuut weer inspireer en motiveer en uitnooi om in 'n kort getuienis na hierdie boodskap net jou getuienis te kom deel. Onder hierdie laaste boodskap, miskien in ons reis, mag ons getuienisse opgeteken staan van lof en eer aan die Here vir die nuwe lied wat hy in jou en my lewe kom veroorsaak. Ek gaan skryf ietsie korts oor wat die Here vir jou gedoen het. Mag ons woorde van lof saam
met ons psalm vandag jubel om te sê, laat alles wat asem het die Here loof. En ek wil vandag afsluit met die woorde van psalm 40, sodat ek en jy die Here se werk in ons harte kan raak sien, hierdie pragtige prentjie van psalm 40 kan raak sien in jou en my lewe, soos wat het ook gebeur het deur die reis deur ons psalms en ons boek deur die psalms. Ek het gesmag na die hulp van die Here, sê psalm 40. Hy het na my toe afgebuig, neergebuig en my hulp geroep gehoor. Hy het my uitgetrek uit die put van die dood, uit die slijmerige modder, my op 'n rots laat staan en my weer op vaste grond laat loop. Hy het my 'n nuwe lied in die mond gelê, 'n loflied tot eer van ons God. Baie sal daarvan hoor, hopelik ook onder hierdie boodskap, en hom die eer toebring. Hulle sal op die Here vertrou, want jy sien, dit gaan goed met die mens wat sy vertroue in die Here stel en hom nie wend tot duister magte en tot mense wat hulle met skyngode ophou nie. Vers 6 sê, Here my God, hoor gou hier, Here my God, U het baie wonderlike dinge vir my gedoen. U dink altyd aan ons. Daar is niemand soos U nie. Ek sou daarvan wou vertel en daaroor wou praat, maar dit is te veel om op te noem. Is dit nie kosbaar dat ons aan die einde kom van 'n psalm boek en 'n reistog waar ons toegelaat het dat die Here ons lewens kon kom aanraak het, dat ons kan afsluit met hierdie jubeling in ons harte, hierdie lied van lof, hierdie nuwe veranderde lied wat getuig van iemand wat nie net meer 'n lied sing nie, maar wat nou 'n nuwe lied sing omdat God sy lewe op 'n radikale manier kom aanraak. Nou ek wil vanoggend se reis deur die psalms wil ek afsluit met hierdie laaste lied, en ek sal nooit vergeet toe ek dit die eerste keer gehoor het, is 'n lied wat Jan de Wet baie lank terug opgeneem het op sy heel eerste CD. Die lied se naam was Kom sing 'n nuwe lied vir die Here. En hy het dit op 'n CD opgeneem genaamd Ek is Vry, sy een van sy heel eerste series, maar vir my so baie beteken. En ek wil saam met jou vanoggend hierdie nuwe lied uit my hart uit sing om die Here te loof en hom te eer, omdat hy ons lewens kom verander elke dag. Kom sing 'n nuwe lied vir hom. Kom sing 'n nuwe lied vir Jesus. Kom bring die lof en dank aan hom, want hy's die koning wat weer kom. Kom sing 'n nuwe lied in jou hart, laat jou lewe hom besing, want hy's die koning, ja hy's die Here. Sing 'n nuwe lied vir hom. Sing 'n nuwe lied vir Jesus. Kom bring die lof en dank aan hom, want hy's die koning wat weer kom. Kom sing 'n nuwe lied uit jou hart, laat jou lewe hom besing, want hy's die koning, ja hy's die Here. Sing 'n nuwe lied vir hom, want hy's die koning, ja, hy's die Here.